Pemoore, dankie dat jy weer inskakel en net die woord van die Here hoor. Dankie dat God se woord vir jou so belangrik is want jy moet onthou God se woord is gees en lewe. En ek het die laaste tyd met jou gepraat oor die koninkryk van die Here en ek sit en dink sê Here, waaroor moet ek hier praat? En ek voel om vandag af te sluit om vir jou te sê dat as jy in 'n koninkryk is, moet jy weet jy regeer. God gee vir jou heerskappy. Hulle leef in die koninkryk omdat jy luister vir eer. Maar die een ding wat die koninkryk wel doen, en dit is om oorlog te maak, om te baklei, om die vyand te oorwin. En hoor wat sê Openbaring 12 sê vers 14. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewens so lief gehad dat dit onwillig was om om vir hom te sterwe nie. Nou ek ek dink nie die Here wil hê jy moet fisies doodgaan nie. Hier's mense wat fisies gesterf het, maar ek dink dat jy nie jou lewe so lief het dat jy sê nee, ek kan nie hierdie getuienis bring nie. Nee, ek kan nie hierdie ding doen nie. Nee, ek ek, ek dit ek hou nie daarvan nie. Dis nie en my gemaak so nee nie. Dis nie wie ek is nie. Dan leef jy nie in die koninkryk van die Here nie. Om in die koninkryk van God te leef beteken om vir God te luister. Maar dan moet jy verstaan dat daar 'n vyand is wat jy oorwin. En dan sê hy en hulle het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam. Met ander woorde, die bloed van die lam is Jesus wat vir ons gesterf het, wat ons deel van die koninkryk gemaak het. Onthou Jesus sê, "Bekeer julle want die koninkryk van God is naby." Nou is die koninkryk van God naby. Nou sê hy, "Maar jy het oorwin." deur die bloed omdat hulle in Jesus glo, maar ook deur hulle woord, hulle getuienis, deurdat hulle getuig het en hulle het hulle lewens nie so lief gehad nie. En ek dink dis die groot rede hoekom party mense so sukkel om in die koninkryk van God te leef, want hulle het hulle self lief, hulle eie goed, hulle eie plan, hulle eie dinge. Hoekom moet ek toe na die Here luister? Inteendeel, hulle dien die Here met die gedagte: "Here, doen dit vir my. Here, help my met dit." en raak hulle half frustreerd. Maar hoekom help die Here? Hoekom doen die Here nie? Hoekom is God nie daar nie? Waar jy eintlik op die plek moet wees, hy sê Here, ek leef in die koninkryk van God. Vader, wat wil U hê ek moet doen? Watter oorwinning wil wil U hê moet ek behaal? Want weet jy, daar's baie gevegte wat jy moet veg. Daar's baie goed wat jy moet doen moet nooit op 'n plek kom en dink, jare ek is nou moeg vir hierdie stryd nie. Luister, jy is in hierdie wêreld om 'n stryd te voer wat God reeds die oorwinning vir jou gegee het. En ek ervaar dit in my hart dat jy vandag moet nie weghardloop nie. Die God se helde is nie mense wat weghardloop nie. Die God se helde was mense wat bereid was om te veg. Kan ek 'n voorbeeld vat? Sadrag Mesig en Abod neergegooi moet buig voor 'n beeld. En dan sê hulle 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 sal nie buig nie. Hulle is hulle is nie bereid om te buig nie. Maak nie saak wat gebeur nie. Hulle sê God sal ons red en al doen hy dit nie. Maak dit nie saak nie. Want al doen hy dit nie, gaan ek hemel toe as ek by die Here. Maar hulle sê ons gaan vas staan, ons gaan doen wat God sê, ons luister vir die Here, ons leef in die koninkryk van God. En ek ervaar, wanneer laas het jy vasgestaan, jou voet neergesit en sê ek gaan die Here dien, ek gaan doen wat God sê. Ek leef in oorwinning. Jy's so bang, Here, ek ek hierdie stryd is net te veel. Luister, die stryd gaan nooit stop nie. Die duiwel gaan jou nooit los nie. Dat hy, jy het 'n stryd om te veg. Nou vra ek vir jou. Moenie op jou manier veg nie. Moenie jou planne maak nie. Moenie veg soos wat jy dink nie. Doen God se manier, die plan van die Here, dit wat die Here wil doen. Die Here kom en hy sê: "Bekeer jou." Met ander woorde, dink op 'n nuwe manier. Bekeer jou en sê: "Hy is koning. Ek luister vir God. Hy gee vir my die gesag. Ek het die oorwinning, maar nou moet ek die stryd voer." En weet jy as God se krag oor jou is, as die Heilige Gees in jou lewe is. As die Heilige Gees oor jou kom, het jy krag om 'n beer te verskeer en 'n leeu dood te maak, om 'n Goliat te verslaan, om in 'n vuur in te gaan. Toe, toe. Saterdag mes gaan abonneer gaan in die vuur ingaan, is hulle nie alleen nie, toe staan die engel van God met hulle. En ek wil vandag vir jou sê dat die engel van die Here is met jou. As jy in die koninkryk van God leef, as jy gehoorsaam is aan die koninkryk van God, as jy die beginsels van die koninkryk leef, is die engel van die Here met jou. Kom ek bid vir jou. Vader, ek bid vanmôre vir, vir elkeen wat luister, dat hulle die oorwinning van God sal behaal. Ek wil bid dat hulle nie bang sal wees nie, sal vas staan, sal doen wat die Here sê. Dankie dat jy hulle liefhet. Dankie dat jy vir hulle omgee in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy luister. Yes, yeah, it's a great blessing.